Nou, kom ons maak hierdie ouetjie klaar vandag. Ek vat my liner kwassie met 'n bietjie raw amber. En ons gee vir hierdie boom net hier in die onderkant so 'n bietjie van 'n breinbassie. En hier, daai hier in die onderkant so 'n bietjie breinbas. Ons gee vir hom so 2 breinbasse. Kwassie skoon. Sit baie dun verf aan. Ons gee vir hierdie bome hierbo bietjie takke. Weer eens 2 vingers, baie liggies. Onthou, ek het vir julle verduidelik, as jy van die bewerige tipe is, hierdie is nou al droog. So is nie, die ding is nie nodig nie, maar gestel hy was nat, dat jy hom daar bo op 'n droë plek gesit, iewerster, langs die skildery op 'n droë plekkie gesit, dan jy jou hand bo op die kwas gerus, as jy wil, en dan het jy jou lyntjies, jou takkies so op daai manier ingetrek. Nou hou ek die potlood, die kwas soos 'n potlood vas. Ek is nie 'n voorstander daarvoor nie, ek gebruik dit baie selde. Ek het geleer om vryhand te werk. Dit is vir my beter as jy met hierdie hefboom werk, soos ek alreeds vir julle gesê het. Very small little lines for the branches with a number 3 Cotman Series 111 round brush. I normally use size 4, but I didn't. The shop didn't have any size 4s in stock, so I had to take size 3s, just a little bit smaller. But I prefer a size 4. There you are, for the time being on that tree with a raw amber. Nou vat ons weer 'n bietjie wit. Met 'n titseltjie ultramarine by, baie min. Jy kan of 'n bietjie ultramarine vat as jy wil, om hom koeler te kry, of as jy jou skildery warmer wil hê, dan sit jy 'n titsel ultramarine by, 'n titseltjie crimson by. Onthou, rooi is 'n warm kleur, blou is 'n koel kleur. Kom ons maak hom eerder 'n bietjie warmer en ons gebruik 'n bietjie crimson, baie min. Onthou, crimson is 'n sterk kleur. It's a very strong color, crimson. So we just use a wee little bit. En ons maak die bloekomboom bietjie wit stamme ook by. Net so hier en daar, gee ons hom 'n bietjie wit, laat dit lyk soos 'n bloekomboom. Nou kan ons 'n bietjie blou by sit. Effentjies blou, en dan sit hier aan die kant te min blou. Ultramarine in hierdie geval. Ons gee die stam so 'n bietjie van 'n skade weer daar. Daar sê. Vat ons weer terug na die wit toe. En ons gee vir die bome hier 'n bietjie van 'n wit stam. Dit is nou die bloekomboom, soos die bas afval, dan word hy mos so half wit terug.
Right, nou is nou nie alles bloekom nie. Kan maar bloekombosse ook alles wees, maar kom ons sê daar is nou 'n bietjie ander bosse by. Dalk is dit naby die see en is 'n bietjie melkbos. Alles net doodgewone skoon raw amber. Darker at the bottom here, as it's in the bushy shade. It's 'n bietjie donkerder, baie donker definisie daar gee, bietjie donkerder, net so hier en daar 'n takkie. Ons eerder lig by sit, ons gee een so donker skaduweetjie daar. Goed. Kan julle sien hoe maklik is dit? Easy as pie. Let's work on the big tree now. Just cleaning a brush here quickly. Daar sê, dan vat ons weer 'n bietjie wit. Baie klein titseltjie crimson. Dan geef hom net hier so 'n wit crimsonrige streepie. Dan gaan ons na ons cadmium yellow toe. Cadmium yellow, wit, titseltjie ultramarine, net 'n titseltjie. Om ons so geel-groen te gee. Wat ons weer 'n bietjie van daai wit met die crimson, geel so net hier en daar. So 'n idee daarvan. Nou sê. En dan gaan ons oor na ultramarine en wit met 'n titsel raw amber by. So, ons downtown die bloue bietjie en dan sit die skadukant van die boom op. En dan het ons net so bietjie inblend. Bietjie meer blou net hier en daar. Maak die kwart skoon. Dan leg die blou net so bietjie in. Goed. Nou hier is 'n tak wat hier loop en hy gaan 'n skade weer hier gooi.
En dan vat ons ultramarine met 'n titsel raw amber, selfe kleur. En ons gee daai boom se skaduwee, daai tak se skaduwee hier af. En gestel nou maar daar's nog skaduwees daar ook, daar's 'n ander tak se skaduwee wat daar loop. En dan van die blare se skaduwee hier tussenin. Hierdie is vir my 'n te definitiewe lyn die. Kom ons vat 'n bietjie wit, geel en ons blend hom net so bietjie in. Daar sy. Selfde hier. Goed. En dan vat ons 'n bietjie burnt amber. Wat 'n groter liner kwas. So liner kwas is 'n ronde kwas. Round liner brush. Only a bigger one. And we create some bark here. With burnt amber. Very loose. Right. And then we highlight that bark. Before I do that, let's hang some bark down here as well. Bark hanging from this branch. And a small little branch here. And then we can give that small little branch a shadow. There you go. Alright, the bigger liner brush and some cadmium orange. White. Just lighten the cadmium orange a bit and drag some highlights on here. Lekker ligte bietjie van 'n highlight wat ons hier gooi op die stam. En dan terselfdertyd kan ons hom net 'n bietjie blou vat, 'n bietjie raw amber, titseltjie wit, klein titseltjie wit,
En ons gee vir hom lowlights, so halwe blou, grys lowlights kleur aan hierdie kant. Daar is ons bloekomboomstam. Kom ons los hom eers so. So dit maak ons die skildery baie lekker stelselmatig by mekaar. Goed, dan vat ek 'n sagte haar plat kwassie. As jy 'n nouer een as die het, sal ek dit aanbeveel. Ek sien nie nou een wat nouer is hier by my nie, maar hier is eenetjie. Bietjie nouer. Ek vat doodgewone skoon wit, droog sonder enige likoon. Ek sal sê wanneer ek likoon bysit, want nou verf is op die oomblik droog. As ek bedoel droog, dan praat ek van die verf reguit uit die kwas uit. En ons kleer bietjie ons huisie in. Ek wil nie die onderlaag heeltemal dood verf nie, anders wat was die rede dan vir die geel onderlaag. Ek laat hom so 'n bietjie deurskyn. Dit gee 'n lekker effek van ou muur, se ou muur wat nou al bietjie vuil geword het. Dan cover the first layer of the house totally with this white. I want the first layer to shine through, and it gives the impression of a dirty wall, old wall, as you can see. Nou daar so val ook 'n bietjie lig. Lekker los, daar is niks styf nie. Goed. Dan vat ons wit. Van daai kleur van die stam wat ons net nog gemeng het, ons maak hom net 'n bietjie ligter. Met wit. En ons doen die skadukant. Van die huisie. En jy sien is so blou grys. Selfde daai kant. En dan die mure hierdie kant. Kyk, ek los even so 'n idee van 'n lyntjie los ek uit daar. Net om 'n bietjie meer vorm te gee aan die huisie. Kom ons maak 'n huisie se venstertjies bietjie donker. Ons vat burnt amber, sit 'n bietjie ultramarine by om die burnt amber donkerder te kry. Kan raw amber ook gebruik, net soos jy wil. Sê, so met 'n baie ligte burnt amber wat ons nou met wit gemeng het. Onthou hierdie venstertjie hier val nou in die son, so hy gaan ligter wees. So maar net burnt amber en plat kwassie hierso, net 'n bietjie netjieser maak. Skaduwee kant van die huisie. Trek maar so 'n ligte lyntjie daar, en as jy wil dan kan jy van die vuiligheid so opbring teen die muur op. Kan jy sien, selfs hierso waar hy so
blou is. Net 'n bietjie van daai burnt amber. Net so daar maak jy hy's 'n bietjie vuil. Kom ons doen sy dakkie. Kom ons doen die nok van die dak. Is ook gewoonlik sement gewees en hy's nou aan die skadukant, so hy kry so 'n blouerige skynsel. En dan vat ons burnt amber met 'n bietjie sommer cadmium orange en sit vir my dakkie op. Hier kan jy besluit watter kleur jy die dakkie wil maak. As jy dit 'n sinkdak wil maak, kan jy hom dakgroen verf of dakrooi verf, as jy wil. Nou line ons hom net, daai fyn liner kwassie. Gee ons hom maar net hier en daar so 'n bietjie van 'n lyntjie. Nie heeltemal deur nie. Daar trek ons sommer af, 'n bietjie skadu weer. Net so effens van 'n definisie insit. Hierso op waar die muur is. Net so 'n bietjie definisie. Dan gee ons van meleer hierso. Daai venstertjie toe. Of luik, solderluik. En met blou natuurlik. Gee ons vir daai leer skade weer hier af. Op die muur. Goed, nou kan ons voel die leer staan teen die muur, nee. Kom ons doen daai blare wat die bo afhang. Rooi amber. Met so 'n bietjie cadmium yellow. En ultramarine, kom ons maak eers die groen. Cadmium yellow, ultramarine. Kry ons 'n groenerige skynsel. En dan dit bietjie sit ons bietjie rooi amber by. Ons maak sulke takkies wat so afhang hierso. Dan word daai wat ons in die begin gemaak het, maak ons nou net weer bietjie donkerder. Onthou hierdie, this part of the tree is the bottom of the tree that's in the shade. So it will be dark. The base will definitely be dark. Mix a little bit more paint. Doesn't matter if it's not.
jammer het so skielik opgehou, die kamera het my gevang, hy het weer 'n bietjie warm geword, toe sit hy outomaties af. Gelukkig het ons nie baie verloor nie, al wat ek gedoen het, ek het met hierdie klein round brush, het ek sommer 'n paar dun droë takkies hier ingetrek, so, en ek het met dieselfde kwas wat ek hierdie blare aangesit het, het ek net daai selfde groen 'n bietjie geuptone met wit, en so hier en daar 'n bietjie wit highlights opgesit. Toe het ek met 'n ouer liner brush, kan julle sien sy punte het al gesplit, so jy kan hom nie meer gebruik om lining mee te doen nie. Het ek maar net met wit en julle ouker het ek nou maar net hierdie grasies hier en daar so gedek. Kyk, ek gebruik nou daai kwas so, en dan sit ek hom dwars neer, en dan trek ek net die vers so 'n bietjie op. Toe het ek dit gedoen, en hier ook met die olyfgroen nou. Olyfgroen is 'n groen wat jy kry, as jy raw amber en raw amber en yellow ochre, as jy daai twee meng, raw amber, yellow ochre hier op die palet meng, dan kry jy so olyfgroen, olive green. So het ek net daar 'n bietjie olive green opgesit, en hier by die boom se skadu weer dieselfde gedoen, 'n bietjie skoon raw amber en 'n bietjie olive green, en maar net weer 'n bietjie gras. So dit is al wat julle verloor het, wat julle nie gesien het wat ek gedoen het nie. Dit was nie baie nie. So kom ons gaan nou aan. Kom ons werk nou 'n bietjie aan ons voorgrond. Ons vat die dun liner brushie. Oranje en wit. Cadmium orange and titanium white. Like that. And we just give a little bit more texture. We're just tightening up here a little bit. Dan kan jy weer 'n bietjie ligter, 'n bietjie donkerder. Net so klein bietjie wit verf uitdruk hierso. Hier om die blou waterplassies wat ons daar het. Maak jou kwassie eers mooi skoon. En dan vat jy so 'n bietjie burnt amber, die bruin. En dan gaan ons net so half om dit, so net in die bokant om dit, en dan aan die kante, net om dit so 'n bietjie te aksensieer, die waterplassies. Dun lyntjies. Sit klippietjies op in as jy wil, so. Druk, druk, druk. Maar dit nou nie omsirkel, dat jy sulke sirkels daar sien lê nie. Meng dit so, trek dit so bietjie in daar, laat dit amper soos modder lyk. Nat gereën, mense en diere daar deur geloop, die plasse water, so dis 'n bietjie modderig. Net hier en daar skyn die water 'n bietjie die lig op die water. En hier by die bloekomboom reflekteer hy hier in die water. Trek ons hom net so 'n bietjie af. Praat van water, my plan is om hierdie week vir julle te wys hoe om water te skilder. Mense dink dit is moeilik, maar dit is eintlik vrek maklik. Ek gaan julle wys hierdie week nog hoe skilder ons water. Groot panwater of 'n damwater of 'n suipgat sal ons doen. Ek trek nou maar hier sulke lyntjies net vir tekstuur en om so 'n bietjie besig te maak. Alles met die burnt amber. So, net so 'n bietjie, dan kan ons met 'n bietjie raw amber en ultramarine blou speel.
Sit 'n titsel wit by, daai blou-grys wat ons met amber en ultramarine kry. Sit hier so 'n bietjie skade weer by, hier die blou. So net hier en daar so 'n bietjie blou asof dit 'n skadu van 'n klip of whatever is. Dan bring ons sommer van hierdie bloue wat in die wolke is, bring ons dan met ander woorde in ons voorgrond in, sodat die voorgrond en die agtergrond mekaar komplementeer en nie teen mekaar skreeu nie. Daar is ons basiese skilderytjie in 'n baie los manier gedoen. Nou kan 'n ou lekker gaan jol as jy wil. Jy kan byvoorbeeld hier so 'n figuurtjie insit. So net daar, die rooi rok. Daar sit ons 'n figuurtjie in. Maak net seker dat jou figuur by daai deur kan ingaan. Dat jy nie nodig het om te buk om daarin te gaan. Bietjie oranje hier aan die ligkant. En sy staan gesels met 'n ander vrou met 'n geel rok aan. Kan julle sien, dit basies maar net lyntjies. Dit is net 'n illusie, impressie van figure. Met ander woorde, dis waar die naam impressionisme vandaan kom. Jy skep die impressie deur net 'n paar kwashaaltjies wat ons bietjie rooi amber sit vir die anti-gesiggie op daar, die anti-oop gesiggie gee. Daai anti het ook sommer 'n mooi oranje kopdoekie aan. Daai en ook selfs daar's twee figuurtjies. Baie mense sit wasgoedlyne in. Hier kan ons 'n paar hoendertjies insit. Sommer net 'n basiese wit kolletjie. Nog eene daar, so pik. Nog eene daar wat pik. Sterk in die lug. Vat 'n bietjie crimson en cadmium orange, meng die twee, dan kry ons 'n rooi. Ons gee net so 'n rooi kolletjie vir 'n hoender se kop. Sê. Ag, soms wil kan ons hier so nog 'n ou draadeinde so sit. En weer terugloop. Daar. Hier. Nou net om 'n bietjie mense lewe hier in te kry. Die ou draad het lank al gebreek, hy hang soms sulke drade hier af.
sit daar nog 'n venstertjie in. Sommer 2 sulke venstertjies daar, of 3. Daar sê mense, lekker impressionistiese skilderytjie, kleurvol. Dis nou nie my forte nie, dis nie wat ek gewoond is om te doen nie. Ek doen dit nie altyd nie, ek doen dit maar, ek doen dit eintlik glad nie. Maar ek wou net vir julle demonstreer 'n ander styl van verf met ander tegnieke, ander kwas gebruik en dis meer sodat julle self kan verder gaan en gaan eksperimenteer. Tot tyd en wyl jy jou eie niche gevind het wat jy van hou om te skilder. Ek ken die Bosveld, ek het die Bosveld bestudeer. Ek bly nie naby groot berge en goed nie, ek het nie berge bestudeer nie. Dis vir die ouens daar in die Kaap en die Karoo. Maar net om vir julle te bewys, basies laat die beginsels van skilder dieselfde bly. Teenoorgestelde van pink, geel is blou. Ligkant, skadukant. Selfde daar, witterig daar, blouerig daar. Nie swart nie, ek het nêrens swart hier gebruik nie. Die paaltjies het nou nie highlights gekry nie, want hier staan hulle in die skadu wees. So jy met die son gesit het, jy nou vir hom ook highlight en lowlight gegee. Jy kan lekker speel as jy wil. As jy voel daai dak is te kaal, iets, sit sommer oranje en wit by. Dit blers daarvan so. Om hom 'n bietjie meer kleur te gee. Jy wil kan jy dit hier ook doen. Vuil maak, so. Ja. Dit is die wat lekker is van impressionisties skilder, jy gebruik lekker die kwas oralster. Daai verf is nat, wat ek daar aangesit het, maak ek maar soms 'n bietjie ander grassies hier so. Ons gee vir daai paaltjie so 'n ligblou highlight, sommer met hierdie kwas. Hulle nie so prominent is nie. En dit is regtig waar jy nou moet begin jou eie diskresie gebruik. Start using your own discretion in creating your own painting. In other words, put 2 blue gums here, or to put blue gums there, or take the little house further away and put 4 or 5 smaller houses down there. Do your own thing, but the principles stay the same. Warm highlight, cool low light. You will, no matter in or what techniques you use, there are some principles that just enhances your painting if done correctly. If you don't adhere to the specific principles, dit wat ek julle geleer het, dit is nie te sê jy gaan nie 'n mooi skildery hê nie, maar hierdie gaan net 'n beter skildery wees. Jy daai basiese beginsels so goed gebly het. Daar is die skilderytjie nou. Dood eenvoudige skilderytjie, maar kyk die mooi prentjie wat dit maak. Heeltemal 'n ander styl.
ander tegnieke gebruik, kwas tegnieke en dinge. Maar ons het nog steeds 'n skildery gemaak. Soos ek sê, jy kan nou self besluit hoe en watter styl jy wil hê. Ek wil hê julle moet eksperimenteer sodat jy, weer eens sê ek dit, sodat jy jou eie tegnieke ontwikkel en probeer ander tegnieke in dinge en dan met die tyd saam ontwikkel jy jou eie kenmerkende styl wat almal kan sê, ja, dis Piet Poggenpoel se werk daai, ek sien dit op 'n afstand. Goed, lekker skilder.